ons eerste gesprek met Alex Olofse het hy ons meer oor homself vertel. Op die plaas groot geword. Kinderjare was maar spandeer buitekant speel en van hier af is ek toe Stellenbosch toe en meganiese ingenieurswese gaan swat. So toe dit nou tyd was om te gaan swat, toe het ek nou kar nodig. My pa begin in 75 hier en was eers net wildvang en wildverkoop gewees. Maar ons hou ook altyd die jag tamelijk privaat en specialized vir elke kliënt. En dan met die jagters, die trofee moet natuurlijk verwerk word voor het kan oorgestuur word buiteland toe. Ons hervat ons gesprek met Alex en hy vertel ons meer oor Mount Etchew se bedrywighede. So my dag hier begin gewoonlik in die oggende uit na die garage toe waar al die manne by mekaar kom en dan werk uitdeel. En een groot ding op die plaas is maar maintenance. Dis 33.000 hektaar, is 120 kilometer se drade, dis seker 20 kilometer se ondergrondse pype, ons het 30 kilometer se ondergrondse kragkabel en oor die 40 voertuie wat ry, waarvan ons ook bulldozers het vir grondverskuiwing, padskrapers om die paaie te skraap. So daar's maintenance is een groot ding. So en is nie, ons is nie in die dorp waar ons gauw kan gaan om paarden te kry nie. So partykeer is mens haastig om iets aan die gang te kry, so dan moet mens maar 'n plan maak. En ons werkers het ook daai selfde mentaliteit. Hulle weet as die toeriste op die kar moet klim, dan moet hy loop. So daar moet 'n plan gemaak word dat hy kan ry. En ons doen baie van ons goed self. Ons deels gewyse bou ons eie meubels vir die lodge. En natuurlik moet mens al die ander aspekte van lodgebedrijf ook kan doen. Ons het carpenters, plammers, electricians, ons het ons eie bouwers wat permanent hier is. So dis nie dat mens iets bou en dit bly so nie. Ons is permanent aan die renovate en rondskuif en goed bybou. En dan is het natuurlijk die wild wat ook bykom. So wildwerk is ook een groot deel. Daar is altyd een dier wat iewers aandag nodig het. Roun of 'n suiwel of 'n ledgeway wat te sny of iets het. So ons doen al ons eie wildwerk. Ons kry 'n veearts in uit jou Reuter. Hy doen al ons pylwerk, maar ons doen self ons massavangs. So elke dag is anders. As elke 5 minute 'n ander oproep en 'n ander probleem wat uitgesorteer moet word. Maar die lekkerste is dan as mense in die middag uitry veld toe en met my vrou Carola en seentjie Jan. En ons kan gaan kyk na die diere en net 'n lekker sundowner sien. Carola en ek was altyd enkel kinders gewees en ons het gesê ons wil graag 'n groot familie hê. So ja, nee, ons beplan nog 'n paar kinders. Dat daar genoeg hande is om al die werk oor te vat. In ons volgende gesprek met Alex Olofse. So ons doen al ons eie wildwerk met die massa diere wat ons het. Is al elke jaar 'n klomp diere wat moet afgehaal word, so ons doen ons eie massa vangs. Huidiglik is die wildpryse en die wildmark maar bietjie af, maar dis maar algemene trend, die wêreldekonomie is maar ook bietjie af. Die plek is gebou op my pa se jarelange harde werk, maar my ma het net so baie lang jare hierso ingesit en lang dae en lang ure. Ja, so ons hoofdoelwit is maar nog altyd conservation.